Maandag aand, 9 September en welkom vanaand by ons Bybelstudie. Kom ons kyk gou wie kom op en dan gaan ons, wat 2 of meer in my naam vergader, daar is ek, né? Daar kom Mariaan op. Goeienaand Mariaan. Kom ons wag nog so 'n bietjie. Skryf jou pen en papier, tensy jy gemaklik is om in jou Bybel te werk. Daar's Corneille ook. Ons gaan vanaand begin met Jesus Christus en sy leringe. En ek wyk nou 'n bietjie af van die boek van Handelinge af, want ek glo hierdie is die pad wat ons nou moet volg, né? So kom ons kyk wie kom nog op en dan gaan ons lekker saam bid. Ons gee nog net so 'n minuut of 2. Ek weet ou tuis is altyd angstig om op te kom. En Eddie en die Rose kom ook gewoonlik op, so kom ons kyk gou wie kom nog op. Daar is Lou. Goeienaand Lou, ek dink is Lou, ja. Daar is hy. Ek kyk hier bo en dan kyk hier onder. Daar's nou so 4 plus op, maar net 3 het hier onder oor is Nick, dis Nick, nie Lou nie, is Nick. Nick, jy kan baie soos Lou op sy profiel. In die oggende. Miskien is julle broers, julle weet dit nie, né? Maar in elk geval, kom ons kyk wie kom nog op. Dan gaan ek gou bid. Dit is vanaand 'n baie belangrike afskop les wat ons gaan gee oor Jesus Christus. Dit is baie belangrik en wanneer jy hierdie goed kan begryp en hierdie goed kan begin toepas in jou lewe, dan kan jy net vorentoe sukses hê, né? Goed, kom ons bid saam. Vader, ons sê vir U dankie vir wie U is. U is die Alfa en die Omega, die begin en die einde. Daar is niemand soos U nie en vanaand aanbid ons U en ons eer U. Dankie vanaand weer eens vir die woord. Ons wil meer weet van U woord. En ons bid dat U Heilige Gees vir ons vanaand openbaringskennis sal gee, soos wat U alreeds ook gedoen het. En dat U vir ons sal lei in die woord, Vader. Geef ons ore om te hoor, verstand om te verstaan. Geef ons helder oop oë van die verstand. Dit is openbaringskennis, Vader. Gee dit vir ons asseblief, ons vra dit vir U, in die naam van Jesus Christus, in die naam van Yeshua. En Vader, salf ons lippe en ons oë en ons ore, salf ons harte, Here, sodat ons kan nie net hoor nie, maar dat ons ook daders kan wees van die woord. En ons sê vir U dankie daarvoor. Dankie vir 'n suksesvolle dag sover. Ons aanbid U en ons eer U. Dankie Jesus. Amen. Prys die Here, man. Goed, almal wie op is, gaan eers vir my in jou Bybel na Jesaja 55 toe. Moenie net luister nie, kry jou Bybel vanaand, né? En ek wil hê jy moet 'n bietjie blaai. Ons gaan kyk na 'n paar skrifte. En ek wil hê jy moet hierdie skrifte in jou Bybel merk. Hierdie is belangrike geskrifte. En ek wil asseblief hê jy moet dit in jou Bybel merk. Moenie skaam wees om dit in jou Bybel te merk nie. Want daai party mense skryf nie in hulle Bybels nie, want hulle dink die papier is heilig. Nee, eers wanneer die woorde lewendig is in jou, né, dan word die woord heilig. Maar terwyl dit op papier is, kan jy skryf, jy kan dit inkleer, jy kan maak daarmee wat jy wil. Maar wanneer hy na jou toe kom en met jou begin praat en deel word van jou, dan is dit heilige werk. Goed, Jesaja 55 vers 11, en julle moet hierdie begin, moet julle nou baie mooi luister. Kyk wat sê God die Vader. Hy sê, so sal my woord wees. Nou ons kan eintlik maar vers 10 lees. Kom ons lees eens gou vers 10, maar ek wil konsentreer op vers 11. Want soos die reën en die sneeu van die hemel neerdal en daarheen nie terugkeer nie, maar die aarde deurvogtig die reën deurvogtig die aarde en maak dat dit voortbring en uitsprei en saad gee aan die saaier en brood aan die eter. Saad aan die saaier en brood aan die eter. Kyk nou. So sal my woord wees wat uit my mond uitgaan. Dit sal nie leeg na my terugkeer nie, maar doen wat my behaag en voorspoedig wees in alles waartoe ek dit stuur. Nou goed,
As 'n Christen word jy geleer dat die woord was in die begin by God en hy was by God in die begin en hy, die woord, het vlees geword en onder ons kom woon en ons weet sy naam is in Afrikaans Jesus Christus, in Engels Jesus Christ, in Aramees Yeshua Mashiach, en dan verder ken ons al sy name teen hierdie tyd al. Maar hy is spesifiek die woord. Nou toe die profeet hierdie woord gekry het van die Vader af, dink jy nie? Ek dink nie hy het geweet presies wat hy sê nie. Kom ons kyk wat sê die profeet onder die Heilige Gees. So sal my woord wees. So sal wat wees? Of so sal wie wees? So sal Yeshua wees. Dis sy woord wat by sy mond uitgaan, wat vlees geword het. So sal Yeshua wees wat uit my mond uitgaan. Hy sal nie leeg na my terugkeer nie, maar doen wat my behaag en voorspoedig wees in alles waartoe ek hom gestuur het. Kry julle die openbaring? Is dit nie 'n wonderlike openbaring nie, Corneille? So sal my woord wees. So sal Yeshua wees wat ek by my mond uitgestuur het. En hy sal nie leeg na my terugkeer nie. Het Jesus leeg teruggekeer na die Vader toe? Nee. Hy het alles gedoen. Hy het die disippels geleer. Hy het wonderwerke gedoen. Hy het gesterf op die kruis. Hy het homself gaan vertoon in die allerheiligste plek, boek van Sagaria. Hy het homself gaan vertoon. Toe het hy opgestaan uit die graf uit, gesien deur baie mense, opgevaar in die hemel, die Heilige Gees van God gevra en die Heilige Gees van ons gestuur. En in daardie hele proses is hy nog steeds besig om siele te wen. Hy is nog steeds besig met wonderwerke, deur ons nou, want hy is nou in ons. God se woord is nou woonagtig in ons. En ons is in hom. Hierdie is 'n geheimenis wat jy moet begin kop. Jy moet dit begin verstaan. Die diepte van hierdie geheimenis. As jy die geheimenis, daar sê tuis goeienaand, as jy hierdie geheimenis begin verstaan, dan gaan jy een van die grootste geheimenisse verstaan wat nog ooit bestaan het deur die woord van God. God se openbaring aan Moses, wie is jy, o Here? Ons weet net wie is Here in die Bybel, dis Jesus, the Lord, dis Jesus, Jesus Christus, Yeshua. Wie is die Here? En God die Vader kom deur Yeshua en hy gee vir Moses die grootste geheimenis. Die geheimenis is 2 woorde. Ek is. Né? En wat hy basies vir ons sê, ek is en nou is julle. Want ons word nou in hom gevind. Dis die geheimenis. Ons is in hom en hy is in ons. Ek is en nou is julle. En in hom kan ons nou sê, ons is, omdat hy is. Verstaan julle dit? Ons is, omdat hy is. Hy is die begin van die skepping. En nog voor die skepping. Hy is. Omdat hy is ons. En ons is omdat hy is. Want ons word gevind in hom. En hier kom hy, en hy gee vir ons die openbaring. Ek sien die hele tyd opgekom. Hier gee hy vir ons die openbaring, waar hy sê, my woord het uit my mond uitgegaan. Yeshua is my woord, hy het uit my mond uitgegaan. En hy sal nie leeg na my terugkeer nie, en ons het nou gehoor hy het nie. Maar doen wat my behaag, en voorspoedig wees
In alles. In alles, ou Eddie. In alles gaan hy voorspoedig wees. Waartoe ek hom stuur. Jesaja 55 vers 11. Nou sy woord het uitgegaan, Yeshua, en Yeshua het vir ons kom leer in die Nuwe Testament. En Paulus sê uitdruklik in, ek dink is in 2 Korintiërs 9, ek moet net weer daai skrifgie gaan opsoek, maar hy sê, dat hy behaag, hy word alles vir alle mense, maar hy behaag nie die wet van Moses nie, hy behaag die wet van Christus. En daar kom nog 'n geheimenis in. Ek het al met julle die wet van Christus gedeel, en ek sal weer daardeur gaan om dit nog meer duideliker te maak. Maar ons gaan nou vanaand begin en kyk, maar wat is hierdie wet van Christus? Wat is hierdie woord van Christus? Wat het Yeshua gekom en vir ons geleer? Kom ons blaai gou, blaai in jou Bybel na Efesiërs hoofstuk 2 en ons gaan kyk daarso na vers, dink is 22. Nee man, waar is ek nou? Ja. Is dit 22? Wag 'n bietjie. Een vriendskap uit die evangelie van vrede gekondig. Julle is nou nie meer, julle is ook nou opgebou. Nee, dis Efesiërs 3. Sorry julle, in Efesiërs 3. Vers. Jesus, hoekom is hierdie nou nie in hierdie Bybel nie? Ja, 'n bietjie. Where is this verse? Die verborgenheid van Christus. Ek wil net gou hierdie skrifgie kry. Hierdie is my 'n belangrike skrifgie. Gee my net 'n kans hier, dan gaan ek dit nou. Vader, hoekom was ek seker gewees dit was in hoofstuk 2? Kom ons kyk gou, maar God deur sy beradenheid uit genade is julle gered, ja. Julle is nader gebring, die wet is verander. Vir die vyandskap van die wet deurgemaak, doodgemaak. Daar sê, nee, is nie vers 22 nie, dis 20. Efesiërs 2 vers 20. En ons lees eers vanaf vers 19, sodat ons kan konteks kry. So is julle dan nie meer vreemdelinge en bywoners nie, maar medeburgers van die heiliges en huisgenote van God. Gebou op die fundament van die apostels en profete. Terwyl Jesus Christus of Yeshua self die hoeksteen is. So hier is 'n fundament. Dis die apostels en die profete. Wat van die apostels en die profete? Is ons nou gebou op hulle liggame? Nee. Ons is gebou op hulle leringe. Dit wat die Heilige Gees aan hulle geopenbaar het. En die profete, weer eens, ons is gebou op die lering. Dit wat die Heilige Gees vir die profete geopenbaar het. Met Jesus Christus selfs die hoeksteen, dit wat hy vir ons geleer het, weer eens deur die Heilige Gees. Want hy het eers begin preek en leer, nadat hy die water in die Jordaanrivier uit opgekom het, en die Heilige Gees op hom neergedaal het. Toe begin hy in krag beweeg, en om te preek en te leer. So dit is alles geïnspireer, die apostels, die profete, en die hoeksteen Yeshua, al drie geïnspireer deur die Heilige Gees. Nou kom ons, in wie die hele gebou goed saamgevoeg, al die lede van Christus, verrys tot 'n heilige tempel in die Here. Want hy woon in 'n tempel. En ons is sy tempel. Weereens, dit bring ons terug na daardie wonderlike geheimenis, ons in hom en hy in ons. Né? So ons is sy tempel, en hy woon in ons, en hierdie hele gebou verrys in hierdie wonderlike tempel in. Maar, het is belangrik om te verstaan,
soos gebou op die fondament van die apostels en die profete, terwyl Jesus Christus self die hoeksteen is. Nou goed, Jesus kom en hy leer vir ons die wedergeboorte, en ek glo altyd in hierdie tyd, julle wat my Bybelstudies volg, julle weet wat is die wedergeboorte. Maar dis nie al nie. Deur die fondamente van die apostels, kom ons kyk gou na die boek van die Hebreërs, hoofstuk 6. Hier is waar die wedergebore Christen moet begin. En ek dink, Corneille, ek het dit ook met julle gedeel, ek dink so, ek moet net gou hierso gaan. Kyk wat sê hy so. Daarom moet ons nie bly by die begin van die prediking aangaande Christus nie, is vers 1, maar na die volmaaktheid voortgaan, sonder om weer die fondament te lê van die bekering uit dooie werke en die geloof in God. Hier begin Paulus, en wat doen hy? Hy vertel vir ons, wat is die fondament van die apostels? Sien julle hoe pas die Bybel soos 'n legkaart ook by mekaar aan? Hy gee vir ons die fondament van die apostels. En ons as wedergebore Christene moet hierop beginne bou. En waarop beginne bou ons? Ons bou op 7 fundamentele elemente wat hier gevind word. En dit is waar die leraar in jou gemeente moet begin. Hy moet begin by hierdie beginsels. Anders te gaan 'n nuwe Christen nie verstaan wat aangaan nie. Jy moet hier begin. Waarmee begin jy? Die prediking aangaande Christus. Nommer 1. Tweede punt. Bekering uit dooie werke. Derde punt. Geloof in God, nie geloof in goed nie. Die leer van die doop. Dit is hoekom daar so baie wel nie meer nie, want die konservatiewe kerke is, hulle sien eintlik, hulle is besig om hierdie in te verloor. En van die hande oplegging, punt nommer 5. Van die opstanding van die dode, punt nommer 6. En van die ewige oordeel. Daai 7 basiese punte is die fondament van die apostels. So wanneer dit kom by die wedergeboorte, wat moet die wedergebore Christen bydoen? Of wat moet hy byverstaan om vir die Seun van God en vir God die Vader en vir die Heilige Gees te wys dat ons hom liefhet? Julle ken daai skrif waar hy sê, indien julle my liefhet, sal julle my gehoorsaam. En dit bring ons by die doktrines van Jesus Christus. Wat het die Seun van God vir ons kom leer? En ons gaan fokus op hierdie goed. Goed, ek het nou gegaan en ek het die doktrine van Jesus het ek gegaan en ek het dit gaan vir Afrikaans ek het gaan vir Afrikaans op hierdie AI, ChatGPT, julle ken dit, of van julle ken dit. So die Afrikaans kan dalk nie presies 100% Johan Roos en Alta Goeienaand, het kan presies nie, het sal nie dalk, of het gaan miskien nie presies wees, soos wat het in die Afrikaans 1953 of 1933 vertaling geskryf is nie, omdat ChatGPT gegaan het uit die Engelse Bybel gevat, die NIV van 76, en hy het dit direk gaan vertaal. Alright, so ek gaan die skrif lees en ek sal dalk 'n paar veranderingkies aanbring, soos wat ek deur dit gaan. Maar die eerste paar dinge wat Jesus vir ons geleer het, begin in Matteus 3 vers 11. En ek gaan deur die skrifte werk, soos wat tyd vir ons beskikbaar is, en indien ons nou, jy weet, by afsny tyd kom, dan gaan ons aan met hierdie lering volgende week, as dit God se wil is. So ek gaan deur skrifte gaan, en ek gaan praat oor sekere skrifte, ander skrifte gaan ons net lees,
Ons gaan dit saam lees, ons lees saam die woord van God, en ek wil hê julle moet Jesus se prediking, Jesus se lering, gaan ons vanaand dwars deur die Nuwe Testament behandel. Alright, ons gaan nie alles vanaand kan doen nie, maar indien jy hierdie goed nou volg en dit merk in jou Bybel of op 'n notaboekie, dan gaan jy goed doen. So ons begin eers by Matteus 3 vers 11. Kyk wat sê hy hierso. Ek doop. Dit is nou Johannes die Doper wat praat. Ek doop jou inderdaad met water tot bekering. Maar hy wat na my kom is sterker as ek, wie se skoene ek nie waardig is om te dra nie. Hy sal jou doop met die Heilige Gees en met vuur. Ons doop met water. Jesus Christus doop met die Heilige Gees en met vuur. Is jy al gedoop met vuur? Inteendeel, is jy al gedoop met die Heilige Gees? Hoe weet jy is gedoop met die Heilige Gees? Want die vuur kom saam met dit. Die krag van God. Die krag van God. As jy nog nie gedoop is met die Heilige Gees nie, vra hom. Vra hom. Sê, Vader, asseblief, Jesus, Yeshua, ek vra vir u, want Johannes die Doper het vir ons geleer, u gaan vir my doop met die Heilige Gees en met vuur. En ek vra vir u dat u dit vir my sal doen. Doop my asseblief met die Heilige Gees en met vuur. En in 1984 is ek gedoop met die Heilige Gees en met vuur. Dit is 40 jaar gelede. In 'n klein klipkerk, toe ek verward van die vloer af opstaan, en ek spreek in ander tale. En op daardie stadium, tot en met daardie stadium, was ek 'n klip Christen. Ek het nie geweet wat is 'n Christen nie. Ek het nie eens geweet wie is God nie. En toe kom hy en hy sê, ek moet hierdie ou radikaal verander, en hy klap my onderste bo, julle ken die storie, en ek word gevul met sy Heilige Gees. En ek spreek in ander tale. En ek is verstom, en die mense om my is verstom, en hulle begin net die Here te prys en te halleluja en te kere te gaan. So indien jy nog nie gedoop is met die Heilige Gees nie, vra hom. En moenie ophou vra nie. Party mense gee op. Wil jy hom hê? Hoe erg wil jy hom hê? Hoe desperaat is jy om hom te kry? Hy sê, vra my enigiets. En hier sê Johannes vir ons wat hierdie Yeshua gaan doen. En die Vader sê vir ons, hy moet alles doen waarvoor ek hom gestuur het. Hy moet alles doen waarvoor ek hom gestuur het. En Johannes kom en hy sê, hy gaan vir jou doop met die Heilige Gees en met vuur. Hierdie woord program wat ek hierso het op my laptop is besig om vir my grys hare te gee. As julle daai klank hoor, dan skakel ek hom eers af en skakel ek hom weer aan. Matteus 3 vanaf vers 15. Dis 4 versies verder. En Jesus het geantwoord en vir hom gesê, laat dit nou so wees, want Johannes het vir hom gevra en vir hom gesê, maar u moet vir my doop. Jesus sê, laat dit nou so wees, want so behoort dit ons om alle geregtigheid te vervul. Ons moet alle geregtigheid vervul. Toe het hy hom dit laat doen. Met ander woorde, hier het Jesus vir hom gevra om deur die waterdoop te gaan. God homself. Want ons weet die woord is God. Nee, hy's nie net deel van die drie-enige God nie, hy is God. As julle vir my gesien het, my disippels, het julle die Vader gesien. En so kan ons deur die hele Bybel gaan en wys dat die woord ook God is. En dat het hom behaag om sy woorde in vlees te verander. Dis een van die grootste wonderwerke nog ooit. Ek wat die woord is, moet ook gedoop word. Ek moet deur die doopwater gaan. Ek moet. Want ek is die eerste in alles.
Ek is die eerste in alles. Ek is die eerste een wat deur die doopwater gaan. Ek is die eerste een wat die Heilige Gees in sy volheid ontvang. Ek is die eerste een wat op die kruis sterf vir julle sondes. En ons weet hoeveel ander het later op kruise gesterf na hom, maar nie vir sonde nie. En hy is die eerste in alles, né? Hy is die eerste in alles. Matteus 4 vers 4. Julle hoef nie ver te bly nie. Hier kom een van hier is 'n geheimenis ook. Die woord is vol van geheimenisse, maar as jy dit kan verstaan, dan kan jy lewe. Kykie. Maar hy, dis Yeshua, het geantwoord en gesê, daar is geskrywe: 'n mens sal nie van brood alleen lewe nie, maar van elke woord wat uit die mond van God uitgaan. Met elke woord, dit vat ons terug na Jesaja 55:11 toe. Jy sal nie van brood alleen lewe nie. Jy moet met my lewe. Jy het my nodig om te lewe. Ek is die brood van die lewe. Ons sal later by daai skrif kom. Jy het my nodig om te lewe. Nee? En hier vat Yeshua dit terug na Jesaja 55 toe. Ek het uit die mond van God uitgekom, die woord van God. Jy kan nie net van brood lewe nie. Jy het my nodig. As jy 'n wedergebore Christen wil wees, dan moet jy dit verstaan, jy kan nie dit alleen doen nie. Omdat die periode nou verby is, nou kan ek dit bekend maak, want ons sal by hierdie lering ook kom in Matteus 6. Ek het nou die hele gister tot vandag 3 uur se kant, plus minus, het ek gevas. En ek het gebid waar ek moes bid. Want ek het geweet, ek kon nie na vandag se vergadering gaan sonder die Christus nie. Ek kon nie na die vergadering gaan sonder die Christus nie. Hy moes met my wees. So ek het in vas ingegaan, ek het my verootmoedig voor hom. En hy het vir my gesê, die woord is met jou. Jy is in my en ek is in jou. En my woord is in jou en ek gaan saam met jou. En ek het 'n wonderlike vergadering gehad. Hulle is baie gelukkig met dit wat ons gedoen het. Of dit wat ons tot dusver gedoen het. Nou kort hulle net een ding. En 'n mens noem dit proof of concept. Met ander woorde, ek moet die eerste kontrak kry. As ek die eerste kontrak het, dan kry ons die fondse. So nou is die onus weer op my, maar die woord was saam met my. Ek kan nie van brood alleen lewe nie. Daar's nie 'n manier nie. Ek vat die woord van God saam met my. En by hierdie vergadering het ek gesê waar ek die naam gekry het vir dit wat ek wil doen. Waar die naam vandaan gekom? Psalm 91 en Hebreërs 10. Matteus 4 vers 7. Hierdie wat ons nou hierso deurgaan in Matteus 4, is dit wat die duiwel hom mee versoek het. En hy het elke keer die duiwel geantwoord. En ons kan leer uit sy antwoorde uit. Jesus het vir hom gesê, vir die duiwel, dit is weer geskrywe, jy sal die Here jou God nie versoek nie. Moet nooit probeer om vir God te toets nie. In die sin van deur hom te tart nie. En om goeders te sê dat wat hy nie doen nie, bla bla bla, julle verstaan die storie. Jy is baie versigtig. Wanneer ek tot God bid oor sy woord, dan sê ek, u woord sê, u sê vir my hierdie goed, en daarom sal ek wag, totdat dit volbring word in my lewe. Maak nie saak hoe lank ek moet wag nie. Ek sal wag. U het dit gesê, en ek sal wag. En u weet, ek raak moedeloos van die wag,
Ek begin mismoedig word en al sulke goed. Maar ek sal nooit ongeloof hê nie. Nooit. Ek glo dat dit wat U sê U sal doen, en ek wag totdat die lig deurbreek. Ek wag. En natuurlik, die duiwel kon nie meer enigiets aan Jesus doen nie, en daarom sien ons in Matteus 4 vers 17, van daardie tyd het Jesus begin preek en gesê, bekeer julle, want die koninkryk van die hemel het naby gekom. Bekeer julle, hy kom met die boodskap van bekering reg uit Matteus 4 uit. Bekeer julle. Nee? Want die koninkryk het naby gekom. Hoe kom 'n koninkryk naby? Die koninkryk kom naby wanneer die koning naby is. Naand Heina. Die koninkryk kom naby wanneer die koning teenwoordig is. Bekeer julle. En hy begin met die bekeringsboodskap. Hy gee die inleiding van dit wat ons moet doen vorentoe. In die boek van Handelinge. Weereens die fundament van die apostels. Né? Goed, nou gaan ons na Matteus 5 toe. En jy het 10:1 in julle Bybels hierdie opskrif, maar dit gaan nou oor Christus se leringe op die berg en dan wat ons noem die saligsprekinge. Matteus 5 vers 22 tot 48. Nou kom ons kyk hierso. Ek gaan nou sekere goedes, ek gaan die hele skrif vir julle lees. Ons lees saam die skrif. En ek gaan elke gedeelte gaan ek 'n bietjie opbreek. So julle moet nou volg in julle Bybels. Geseënd is die wat arm van gees is, want hulle is die koninkryk van die hemel. Geseënd is die wat huil, want hulle sal vertroos word. Geseënd is die sagmoediges, voor in hand te stel. Geseënd is die sagmoediges, want hulle sal die aarde beerwe. Geseënd is die wat honger en dors na geregtigheid, want hulle sal versadig word. Geseënd is die barmhartiges, want hulle sal barmhartigheid ontvang. Ons gaan nou verder gaan. Kom ons kyk nou 'n paar van hierdie goed. Geseënd is die wat arm van gees is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Dis die regte Afrikaans vertaling. Wat 'n gees praat hy hier? Hy sê nie jy moet arm van die gees van die Heilige Gees wees nie. Hy praat hierso van nederigheid. Van nederigheid. Geseënd is die wat huil. As jy deur moeilike tye gaan, kan jy weet dat hy jou sal vertroos. Hy is jou trooster. Hy sê dit. Hy leer dit vir ons. Daarom kan ek na hom toe gaan in moeilike tye. En ek kan vir hom sê, Vader, help my. U is my trooster. Help my, ek het u nodig. Ek het u nodig. Né? Geseënd is die sagmoediges. Dis nie altyd 'n goeie ding om 'n harde kop te wees nie. Dis nie altyd 'n goeie ding om, jy weet, taaf te wees in alle omstandighede nie. En ek praat met myself. Hulle sal die aarde beerwe. Nou en wanneer hy kom. Geseënd is die wat honger en dors na geregtigheid. Weereens twee goed hierso. Geregtigheid, met ander woorde, die wedergeboorte, want dit is hoe ons die geregtigheid ontvang. So jy honger en dors om gered te word, né? Maar ook honger en dors jy na geregtigheid in hierdie wêreld. Dat dinge reg sal geskied. Dat jy 'n regering sal hê wat die regte ding sal doen. Dat jy mense by jou werk wat oor jou aangestel is, dat hulle die regte ding sal doen. En hoeveel van ons weet dat jy nie eens geregtigheid baie keer kry by die werk nie?
En partykeer kry jy nie eens geregtigheid by die kerk nie. Dis 'n storie vir 'n ander dag. Geseënd is die barmhartiges. In ander woorde, jy het 'n oop hand. Jy gee. Jy gee tyd, jy gee kos, jy gee klere, jy gee verblyf, jy gee fondse, wat ook al jy gee. Jy gee liefde, jy gee vertroosting. Daar's 'n klomp verskillende tipes gee. Dis nie net altyd oor die materialisme nie. Dis nie altyd materialistiese dinge nie. Daar is liefde, vertroosting, omgee, hulp, 'n sagte woord. Al hierdie goed is gee. Barmhartig in jou optrede. Geseënd is die rein van hart, want hulle sal God sien. Dien jy geregtig is, jy is wedergebore, dan mag jy vra. Ek wil graag vir Jesus sien. En hy gaan homself aan jou openbaar maak, soos wat hy goed dink vir jou op daai stadium. Nee? 5 keer aan my verskyn, 2 keer voor getuienis, en dis 'n waarheid. Daai getuienis lewe nou nog. En een van die eerste kere wat hy aan my verskyn het, was in die vorm van 'n mens. Ek kan hom nie eens onthou nie. Maar ek het geweet, dit was hy. Ek het gebewe. Die tweede keer was 'n lig, 'n skerp lig. En ek het nie eens geweet dis in die Bybel nie, want ek het nog nie eens 'n Bybel gehad nie. Ek het daai aand so bitter berou gehad in daai klein kamertjie, ek sal dit nooit vergeet nie. Geseënd is die rein van hart. Ek was wedergebore, ek was skoon. En die wie die Christus skoon gemaak het, is skoon, man. Die wat hy vry gemaak het, is vry. Die wat hy gered het, is gered. En ek weet daar's party predikers wat preek teen. Hulle preek teen die storie dat indien jy een keer gered is jy altyd gered. Hulle preek teen dit. Weet jy hoekom preek hulle teen dit? Hulle verstaan nie die konsep van 'n kind nie. Dit maak nie saak wat my kinders doen nie, hulle is altyd my kinders. Of hulle nou reg of verkeerd handel, hulle bly my kinders. Ons is bloedverwant. En ek is duur gekoop. Ek is bloedverwant aan Jesus Christus. Hy het my gekies eerste, toe kies ek hom tweede en toe kies hy my weer. So ja, ek gaan fouteer, maar ek sal vir altyd gered wees. Want hy het so gesê, niks sal jou, of niks, niemand, niks nie man, gaan vir jou uit my hand uithaal nie, daar is niks nie. Nee? Want 'n wedergebore kind van God kan nie teen die Heilige Gees sondig nie, jy kan nie. Daar's nie 'n manier nie, en dis die enigste ding wat jou uit sy hand kan ruk. Alhoewel ek het al vir julle geleer, daar was een ou wat ek van geweet het in Indonesië. Maar dieselfde het met hom gebeur soos wat met Herodes gebeur het in die Bybel. Ek weet van daai insident, maar ek kan nou vir julle sê, dis een van die moeilikste goed. Dis een van die moeilikste goed is om die wedergeboorte te verloor. In al my 40 jaar van saam met die Christus beweeg, weet ek van een. Ek weet net van een. Goed, wat is nog hierso? Geseënd is die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word. En hierdie is een van ons sê goed in die Federale Alliansie. Geseënd is die vredemakers. Hulle sal kinders van God genoem word. Wat sê dit vir jou? Wat leer jy hier uit? Jy moet vrede maak. Jy moet vrede maak. Geseënd is die wat vervolg word om die ontwil van geregtigheid. As hulle jou vervolg as gevolg van Jesus, geseënd is jy. As hulle jou vervolg as gevolg van die feit dat jy wedergebore is, geseënd is jy.
As hulle kom en vir jou sê goed soos man Paulus se goed is net gemors. Geseënd is jy. Want hulle ken nie die woord wat in jou woon nie. Hulle verstaan nie die geheimenis nie, want hulle het nie die Heilige Gees nie. Hulle kan dit nie verstaan nie. Om moet eintlik vir hulle jammer wees. Geseënd is die wat vervolg word om die ontwil van geregtigheid, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Geseënd is julle wanneer julle beledig en vervolg word en alle soort van kwaad teen julle valslik gesê word om my ontwil. Geseënd is jy. So as jy geseënd wil wees, Matteus 5, die eerste gedeelte, né? Verbly julle en juig, want groot is julle beloning in die hemel, want so het hulle die profete wat voor julle was, vervolg. Hier kom ons nou by 'n lering oor die fondasie van die profete. So het hulle die profete vervolg. Hulle het hulle vervolg as gevolg van geregtigheid. Hulle het hulle vervolg as gevolg van hulle barmhartigheid. As gevolg van hulle sagmoedigheid. En ons weet die profete is vervolg. Al die profete is vervolg. Ek weet nie presies hoe al die profete gesterf het nie, maar ek weet byvoorbeeld dat Jeremia op 'n baie ou ouderdom nog steeds gelewe het in die tyd van Ezra, nadat hulle uit Babylonie uitgekom het, en hy het selfs deelgeneem aan 'n koor. Toe hulle die wetboek, it's amazing, toe hulle die wetboek van die Here ontdek het in die tempel, die afgebreekte tempel, en toe hulle die tempel weer beginne bou het, en toe hulle dit met koorsang oopgemaak het, was die ou profeet Jeremia nog steeds betrokke. Jy sien, jy moet jou storie ken. In elk geval. Hierdie is die inleiding, kan ons maar sê vanaand, van dit wat Jesus vir ons geleer het. En ons moet by hierdie goed bly. Hy verwag dit van ons. Hy verwag dit van ons, né? Nou kom ons raak gou vinnig net 'n bietjie stil in ons harte en ons hoor bietjie wat sê die woord van die Here hier binnekant. Kom ons hoor net bietjie wat sê hy. Indien hy iets wil sê. Hy prys sy heilige naam. Hy alleen is God, hy alleen is groot, hy alleen is koning. Hy alleen is koning. Ek weet nie hoekom hierdie nou opkom vanaand nie. Maar ek sien 'n ander persoon. Ek sien 'n persoon wat ook sukkel met hulle oë, soos ek sukkel met my oë met my brille. Hierdie bril is 'n leesbril en dan het ek 'n ander bril vir vers sien. Nee. Ek weet die Here wil jou aanraak. En jy is nie die enigste persoon nie. Daar's baie mense wat sukkel met hulle oë. Maar ek glo die groot geneeser sal jou help. Ek glo dit met my hele hart. Vertrou hom om dit te doen. Want hy sê nie sommer net iets nie. Hy is die groot geneeser. Né? Hy is die groot geneeser. Ons weet wie hy is. Sy naam is Yeshua. Julle moet 'n fantastiese aand verder hê. En volgende week, as dit die Here se wil is, dan gaan ons aan met die tweede gedeelte van wat Jesus van ons geleer het. Mooi aand vir julle verder.